Hoi, welkom by ons sonoggend erediens. Dankie dat jy saamkyk. Ek weet daar's baie van julle wat baie moeite doen om in te skakel en op so 'n manier deel te word van ons gemeente. Ons waardeer dit geweldig baie. Ons het vriende wat kyk uit Frankryk, uit die Midde-Ooste, uit Duitsland uit. Ons het verlede week mense gehad wat uit Gaam uit gekyk het. Ons het baie vriende en familie, ou gemeentelede wat uit Suid-Afrika uit kyk. Baie welkom. Dis kosbaar en baie spesiaal dat ons op so 'n manier ook in hierdie tye van isolasie met mekaar kan kontak maak en ons verhoudings eintlik op 'n vreemde manier kan opbou. Ek weet nie of julle soos ek ook mag gehoop het dat die isolasietyd korter gaan wees as wat ons wil hê nie. Maar ek weet ons gaan nie deurkom. En ek weet dis vir almal uitdagend. Moontlik dat jy op hierdie punt 'n bietjie gefrustreerd is, jou huismense jou bietjie irriteer, omstandighede waarin jy is bietjie ongemaklik raak. Ek glo dat die Here met ons besig is. En ek is oortuig daarvan dat ook hierdie manier waarmee ons met mekaar kontak het, 'n manier is wat die Here vir ons iets anders wil leer. 'n Manier is wat die Here op 'n ander manier in ons lewens wil kom inbou. En dis my gebed dat ons saam wees so op 'n Sondagoggend iets in jou hart doen. Wat gaan oorspoel in jou lewe? Ons is nie net in isolasietyd ter wille van onsself nie. Ons is ook in hierdie tyd ter wille van 'n baie groter plan van wat God mee besig is in die wêreld en in ons lewens. Kom ons bid. Here, soos ons hande was om skoon te bly en gesond te word, Here, so is dit my gebed vanoggend dat U ons sal was met die lewende water. Here, om ons dors te les, om ons gesond te hou, maar Here ook om ons nuut te maak. Ook om ons te leer om nie te kyk in hierdie nuwe omstandighede waarin ons is. Dankie dat U steeds in beheer is. Dankie dat ons lewens steeds in U hande is, Here. En dankie vir vanoggend dat ons mag saam kyk op so 'n manier dat ons op 'n manier aan mekaar verbonde is wat goed is vir ons siele. U sê self in die woord dat daar waar daar 2 of 3 in U naam saam is, is U daar. Here, ons weet U is hier nou by ons. Amen. Paulus, as hy 'n brief skryf aan die gemeente in Efese, dan sit Paulus in die tronk. Dan is hy in isolasie, alleen, afgesonder. En dan skryf hy aan die gelowiges in Efese 'n brief wat self binne 'n baie moeilike lewensomstandighede probeer leef het. En self probeer sin maak van 'n wêreld waarin hulle kop bo water moes hou. En as Paulus vir hulle skryf, dan sê hy, sy doel van die skrywe is nie net sodat hulle moet oorleef nie, maar sodat hulle 'n verskil begin maak in die manier waarop hulle lewe. En dis altyd die uitdaging van enige situasie wat op ons pad kom. As ons gaan kyk na oorlewing, en ons kyk na programme oor oorlewing, en Bear Grylls, al sy mannewalisse wat hy aanvang, dan sal jy weet daar is sekere goed wat mens nodig het om te oorleef. As jy verdwaal in 'n bos of in 'n oerwoud of asof so iets ooit met ons gaan gebeur, sê hulle vir jou daar's paar goed waarsonder jy nie gaan klaarkom nie. Jy gaan nie klaarkom sonder water nie, miskien sonder kos 'n rukkie, maar sonder water en kos gaan jy nie oorleef nie. Die ouens sê een van die tweede belangrike goed wat jy moet doen is jy moet skuilplek soek. Jy moet 'n plek soek waar jy veilig is, veilig van die natuur, veilig van aanvalle miskien, veilig van die wilde diere wat jou kwaad kan aandoen. En dan 'n derde ding wat jy nodig het om te oorleef is jy moet op 'n manier kan kontak maak met die buitewêreld, of dit met 'n spieël is, of dit met 'n kaart of 'n kompas of wat 'n tipe radio vorm van radio is. Jy gaan baie moeilik oorleef as jy nie daai goed het nie. Wat amper belangriker is die vaardighede om iets te maak van dit wat jy het, van dit wat tot jou beskikking is en dit gebruik
in jou situasie om jou te help om te oorleef. En dis wat ons die volgende 5 weke vir mekaar gaan sê. Paulus skryf aan die gemeente van Efese en hy sê vir hulle, ek moet julle help om nie net te oorleef nie, om voluit te lewe, om verskil te maak. Maar julle het 'n paar goed nodig. En vanoggend gaan ons mekaar sê, oorlewing skills om te oorleef, survival 101, is ons moet begin om dankie te sê. Om in dankbaarheid te begin lewe. Nou om iets daarvan vir ons te verduidelik, kom ons kyk gou 'n bietjie na die volgende kort video uit Suid-Afrika. My name is Nomvula Bem. My church is Joshua Generation Danon. So I'm going to give you a tour of my house. So come and follow me. You can come in. So this is my house. And that is my kitchen over there. This is my kitchen. You can see my fridge. And this is my bedroom. So you can see I sleep there. My girl sleeps there. And then this is our lounge where we chill. As small as it is, it's actually big. I can invite people here, ladies from church, they dwell here and we worship here, we pray in this house and we have fellowship together. It's so cool. We thank God for this house. And how many people stay here? That is me and my 3 daughters and my grandson. So this is so cool. Oh, a toilet, you've got a toilet here. But now for now, we close this door and we're going around and use the toilet this side. The door is on the other side. And is there hot water here? No, we don't have hot water. We boil hot water using the kettle there or the stove. And here also, this is our bathroom. This is where we bath. Yeah, this. Where's your bathroom? We use this. This is our bathroom. This is our bath. You can see we take water and then we put it here and then we... We bath. And where's the shower? No, we don't shower. We don't shower, we just use the bath. We just get inside here and put water here and then you bath. And where's the garden, Villa? Our garden, I've got a small garden over garden. Here. Mm. This is my small garden here. This is my small garden over here. And this is my study as well. It's a nice study, eh? It's a nice study. Yeah, this is my study, yes. Hey, thank you for the tour, Bula. God bless. Thank you, guys. I want to say to everyone who is, like, really worried, I want to encourage you guys, like, do not worry. Like, God provides, and He really does. And even for me, like, personally, like, I'm a single mother, but God, I never slept without food in my house. Like, God provide, like, crazy. Like, really, I trust God, and I don't depend on my salary. I depend from God's hand. I eat from His hand. So I want to encourage, like, do not worry. God's economy is always good. It's always, like, He never... His economy doesn't go down, never. It will never go down. He's always God. So just be strong and trust in God. He will provide for you. Even if He doesn't, He's God. He knows what He's doing. He's got what is best in His heart for us. He loves us so much. All we need to do is to trust Him. Man, I'm amazed, for He knows what we need before we even ask Him. As ons na hierdie video kyk, Wat my getref het of my in die hart gegryp het, is die dankbaarheid van hierdie vrou. En met die min waarmee sy ongelooflik dankbaar is. En ek dink dis die uitdaging in ons tyd. Om te kan sê, dit gaan nie daaroor hoeveel goed jy het nie. Maar eerder hoe jy die min of baie wat jy het waardeer. Want ons het baie meer as wat ons dink ons het. Miskien moet julle gou net bietjie met mekaar saamgesels oor wat is daai goed waaroor julle vanoggend vir die Here moet kan dankie sê. Kom ons praat gou bietjie. As jy alleen is, dink bietjie hardop. Skryf en baag dit miskien neer. As jy saam met iemand is, sê gou vinnig. Ja, ek besef ek moet die Here wat dankie sê hiervoor en hiervoor en hiervoor. Kom ons spandeer gou 'n paar sekondes net vinnig daar. Hierdie tyd van isolasie en afsondering dwing ons om stadiger te lewe. Dit dwing ons om rondom ons te kyk en
klomp goed wat ons van selfsprekend aanvaar het, net weer nie te raak te sien. En groter waardering te ontwikkel vir goed soos net die feit dat ek kan asemhaal, dat ek kos het, dat ek 'n blyplek het, dat ek mense het, family het, dat ek connect is. Die feit dat om te weet God is by ons, is ongelooflike goed, wat ons so maklik net as vanselfsprekend aanvaar. Maar ons het nou tyd om te stop en eerlik te vra, wat is die goed waarmee jy op hierdie stadium jou kop, jou hart, jou gedagtes en jou maag mee volmaak? En hoeveel van daai goed maak regtig 'n verskil? Die gevaar van krisistye is dat dit 'n mens se hele lewe oorneem. Die gevaar is dat dit raak later al wat ons praat, al wat ons dink, al wat ons lees, al wat ons share. Is hierdie sake wat op die oomblik voor in ons lewens staan. En Paulus kon maklik toe in die tronk gesit het, geskryf het en gesê het, maar ja, dit gaan so sleg met my en ek is in ons sulke moeilike omstandighede en hierdie Romeinse ouens wat my moet oppas, hulle is so lelik met my en ek kry so swaar en daai arme ek, voel tog, ek weet nie of ek hier gaan deurkom. Kom baie maklik Paulus se ingesteldheid gewees het. Maar hy sê in Efesiërs 1 dat dit baie belangriker is om raak te sien waarmee God besig is. In die eerste plek en dan in die tweede plek om op 'n punt in jou lewe te kom en vir God te begin dankie sê. Vir dit wat God klaar mee besig is. As ek baie eerlik moet wees en ek kyk na my eie gebedslewe, dan is omtrent 90-95% van my gebede gaan daaroor dat ek vir God goed vra en die Here vir my goed moet doen en vir my goed moet gee en my moet beskerm en my moet help en my moet vergewe. Meeste van my gebede. En eintlik is dit geweldig selfsugtig. En so maklik draai ons godsdiens en ons geloof en elke facet van ons godsdiens op 'n punt oor arme ek. En wat is hier vir my? Hoe kan ek myself verbeter? Maar daar's meer. Meester Eckhart skryf eenmal, hy sê, "If the only prayer you said in your whole life is thank you, that would be sufficient." Kom ons lees wat skryf Paulus vir die ouens in Efese. Ons gaan lees Efesiërs 1, Efesiërs hoofstuk 1 vers 3. Voordat ons gaan saam lees, kom ons bid. Here, ons sit met die Bybel oop voor ons en ons weet dis u woord en ons weet u wil met ons kom praat en u wil die hart vir ons kom wys. Here, en u ken die omstandighede waarin ons is en u ken die plekke waar elkeen van ons vanoggend sit. Here, dankie dat u vir ons baie lief is. Here, dankie dat u vir ons sorg. Here, dankie dat ons vanoggend kan kom en ons harte vir u kan kom oopmaak en sê, Here, werk, praat met ons. En dankie dat ons die eenvoudige gebed kan bid en sê, spreek Here, want ons luister. Amen. Ek lees vir ons in Efesiërs 1 vers 3. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy nog voordat die wêreld geskep is ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Christus Jesus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade. Wat hy in die geliefde in Jesus vrylik aan ons geskenk het. Die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig
aan ons geskenk het. En dan blaas om en lees ons vers 15. Paulus skryf, hy sê, daarom van het ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges, hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort deur sy gees, aan julle wysheid sal gee en hom so aan julle sal openbaar dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestesoë so sal verhelder dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitgeoefen het in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Ons lees tot sover. Survival Skills 101 is weer om te leer om dankbaar te wees teenoor die Here. Is weer om te leer om dankie te sê. Want as ek op daardie pad stap, dan dwing dit my om weg te kyk van myself en van my omstandighede en die situasie waarin ek my bevind. Wat is op die oomblik groot in jou lewe? Wat is op die oomblik die goed wat jou in die nagte wakker hou? Goed waar jy bekommerd is, goed waar jy dink, goed waarmee jy besig is. Wat is daai goed? As ons begin dankie sê, dan sê ons eintlik dat ons weet God is by ons. God is hier. En al die goed wat ek in my lewe mee besig is, wat ek oor dink, wat ek oor hoor, wat ek oor praat, al daai goed weet hy van. En dan sê ons, om dankie te sê, is om te erken dat God werk en God sal sorg. As ons kyk, wat sê Paulus hier in hoofstuk 1 vers 4, dan sê hy, so het God, nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies. God is lank al besig om te werk. Lank voor enige siekte, of dood, of krisis, of virusepidemie, is God lank al besig, het God lank al besluit dat ons vir hom belangrik is. Het hy lank al hierdie plan gehad om ons sy kinders te maak? God raak nie eers betrokke as dinge skeefloop nie. God kies nie vir ons omdat ons pleit en sy arm draai en op allerhande maniere hom probeer beïndruk nie. Hy weet klaar van alles in ons lewens. Hy weet klaar van alles wat in jou lewe gebeur. Ons dien 'n God wat lank al werk, wat lank al 'n plan het. En ons kan rustig wees oor die feit dat ook ons toekoms binne die situasie waarin ons nou is, deel is van God se plan met ons. Al voel dit vir ons nie so nie. En vir alles goed in ons lewens verkeerd loop, dink ons nie dis moontlik nie. En daarom is dit so belangrik om te begin dankie sê. Om aan God die erkenning te gee dat ons weet hy werk. En ons weet hy sal magtig. En ons weet hy sal sorg. En ons weet hy's goed. Want ons dien 'n goeie God. Psalm 100 skryf op 'n interessante manier daaroor. En wil eintlik kom sê, weet julle wat, 'n verhouding met die Here begin met danksegging. Ons kan eers 'n verhouding met God hê as ons geleer het om dankie te sê. Luister wat sê Psalm 100 vers 4. Gaan deur sy poorte in die tempel in met dankliedere. Engels sê, we must enter his gate with thanksgiving in our heart. For the Lord is good and his love endures forever. Die Here is goed en aan sy liefde is daar geen einde nie. Spandeer bietjie tyd, ekstra tyd,
om vir die Here dankie te sê vir sy plan wat hy het vir jou. En die beste manier hoe ons weet dat God vir ons lief is, sien ons in Jesus. Nou die afgelope naweek het ons Paasnaweek gevier. Jesus se dood, Jesus se opstand. Wat 'n beter bewys wil jy hê dat die Here vir jou lief is? That God care. Daar is nie 'n beter bewys as dit nie. Dat hy vir ons so lief was, dat hy sy enigste seun stuur, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dis God se plan. En as Paulus hieroor skryf, dan sê hy, niks is moontlik sonder Jesus nie. En in die hele hoofstuk 1, hoeveel keer hy sê, in Christus, die Christus, sonder Christus, is dit onmoontlik om te lewe. Hoe weet ek God is lief vir my? Ek kyk na Jesus. Hoe weet ek God sal vir my sorg? Ek kyk na Jesus. En daarvoor moet ons dankie sê. In Jesus se eie lewe sien ons dat toe hy in 'n situasie kom wat iemand vir hom 'n paar broodjies bring en hy moet vir duisende mense kos gee, toe dank hy God. En God maak oorvloed. Meer as genoeg. Wat is die meer as genoeg wat jy het? Waarof jy God dankie sê? Wat is die min wat jy het waarmee jy hom moet vertrou? Waarvoor jy vir hom moet dankie sê? Die bietjie geloof, die bietjie hoop, die bietjie vertroue. Dis God kan dit vat en iets groots maak as ons in 'n gesindheid begin leef van Here, dankie. Dankie dat U sorg. Dankie dat U gaan voorsien en oorvloed. Dankie dat U gaan gee. Ons sien dit in Jesus se eie lewe. Op 'n kol kom hy by 10 melaatses en hy maak hulle gesond. En een kom terug. En hy val voor Jesus se voete neer en Jesus sê vir hom ongelooflik. Hy sê vir hom: "Staan op, gaan huis toe. Jou geloof het jou gered." Omdat jy teruggekom het om te kom dankie sê. Want deur dankie te sê verander iets in my hart. Maak ek dit moontlik dat my geloof en my vertroue in God kan groei. Moenie dit onderskat nie. Moenie dink dit is maar net sommer 'n leehandel. Dis 'n verklaring van vertroue elke keer as jy dit doen. Want as jy God vertrou, dan sê jy maklik dankie. Dalk is dit die challenge. Dalk moet ons God meer vertrou. Derde ding wat Paulus hier probeer sê, is hy sit hier in die tronk en dan skryf hy die tronk en dan sê hy, weet jy, in die tronk het ek besef hoe lucky ek is. Die Bybelse woord daarvoor is genade. Sonder dat hy enige iets verdien, sonder dat ons enige iets verdien, kies God vir ons, wil God ons sy kinders maak. Hy skryf daaroor, hy sê in vers 5, vers 6, daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade wat hy vrylik aan ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en ons oortredinge vergewe, kragtens God se ryke genade wat hy in oorvloed aan ons gegee het, wat hy te veel van vir ons gegee het. Daarvoor moet ons dankie sê. Hy kies ons nie omdat ons iets reg gekry het nie. Dis genade. Paulus gaan verder, dan skryf hy later daaroor. In vers 18 kom hy sê, ek bid dat hy julle geestesoë so sal verhelder. Paulus sê, weet jy wat? Die oë van jou hart moet oopgaan om raak te sien wat doen God. Om raak te sien hoe hy werk, om raak te sien wie hy is, om na anders na elke situasie in jou lewe te kyk. Jy moet met jou hart daarna kyk, jy moet met jou hart begin kyk na jou mense wat saam met jou is. Jy moet met jou hart begin kyk na mense wat siek is, mense wat doodgaan, mense wat swaar kry, mense wat nie kos het nie. Mense wat van jou verskil, kyk met jou hart. Want dan as jy met jou hart begin kyk, sê hy, sal jy weet wat hoop is daar in roeping. Hoop, sê ons die toekoms. Paulus sê dan sal jy weet wat 'n rykdom daar is in jou erfenis. Dit sê weer ons het 'n toekoms, ons gaan erf. Ons name staan in die testament opgeskryf.
En hy sê, gaan ons ontdek hoe groot sy krag is in ons wat werk. Dis dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy gebruik het toe hy Jesus Christus uit die dood opgewek het. Daai krag is tot ons beskikking. Maar ons mis uit op daai krag, omdat ons nie dankie sê nie. Omdat ons nie in dankbaarheid leef nie. Omdat ons lewens so baie om onsself en wat ons wil en ons behoeftes en ons vrees en bekommernis draai. Mis ons uit op God se krag. God se dinamis wat ons lewens wil verander. Ek dink ons onderskat die waarde van dankie sê. Moenie. Begin vandag en sê vir die Here dankie. Dankie dat jy kan asemhaal. Dat jy gesond is, dat jy kos het. Vir die huis waar jy is, vir die mense saam met wie jy is. Sê vir die Here dankie. Sê vir die Here dankie vir dit wat hy doen, vir wie hy is, vir hoe lief hy vir jou is, vir hoe Jesus vir jou sterf. Dat hy jou kies sonder dat jy dit verdien. Sê vir hom dankie. Ek wil afsluit. God se lockdown plan is nie so dat ons met so min as moontlik op die weg moet kom. God se lockdown plan vir ons geloof is om kragtig in ons lewens te werk. Dis sy plan. Ons moet wegkom van hierdie klein kringetjie waarin ons staan, waaroor ons lewens draai oor ons. Dis baie klein kringetjie. En begin raak sien dat ons het 'n God wat 'n baie groter plan het. En in dankbaarheid begin leef teenoor hom. Hulle vra vir die Duke of Wellington wat vir Napoleon verslaan het by Waterloo, vra hulle vir hom, maar as hy met terugkyk oor sy lewe, wat is daar wat hy meer sou wou gedoen het? En al wat hy die ou sê is, hy sê, I would thank God more. Moenie dat hierdie isolasietyd verbygaan. En jy het nie God, vir God vir baie goed, baie keer dankie gesê nie. Moenie. En dis my gebed. Dat die Here jou, die oë van jou hart sal verander. Dat jy hom nie sal raak sien. En sal begin dankie sê. Kom ons bid. Here, dankie vir die groot genade. Dankie dat jy vir ons lief is. Jesus, dankie dat u vir ons sterf van die kruis. Dankie dat u in ons lewens werk om ons die kinders te maak. Dankie vir wat ons verniet uit u hand ontvang elke dag. Dankie vir elkeen wat kyk. Dankie dat ons kan bid vir ons gesinne. Dankie dat ons mense aan u kan kom opdra. Dankie Here dat ons weet u te plan. En u wil ons deel maak van u plan. Dankie dat daar aan die liefde vir ons geen einde is nie. Amen. Ons het 'n geleentheid om vir die Here ook met ons dankoffers dankie te sê. Dis nie net sommer geld wat jy gee nie. Dis 'n manier waarop jy sê Here dankie. Jy sien daar is maniere waarop jy kan bydra. Ons waardeer elke bydra ongelooflik baie. En sommer die geleentheid gebruik om die van julle wat nog nie 'n standing order opgestel het nie of nog nie elektronies via ons webbladsy via ons bankrekening gee nie, gaan doen dit. Julle sien die persoon hier is daar. Dis net soveel makliker om op so 'n manier te gee. Ons het 'n klompie mense wat verjaar. Julle sien daar's die lys name van mense. Kyk 'n bietjie daar. Julle sien die mense wat verjaar daar. Mag dit vir elkeen van julle baie baie spesiale dag wees. Al is jylle op jylle eie, al is jylle alleen, ek weet die Here gaan op 'n manier, op 'n amazing manier in jylle lewens werk. Aan die einde van die diens gaan daar 'n slide opkom oor ons sondagskool, die van jylle wat kinders het, gebruik dit, besoek dit, doen dit met jou kinders, Hanlie dankie, vir al jou moeite daarmee, dit is amazing. Ek wil vir jou uitnooi na ons erediens volgende week, Survival Skills 202, hoe die waarde van koneksie, ons gaan daar oor praat, volgende Sondag. Mag jy 'n amazing week hê. Mag jy ervaar hoe God werk. Mag jy God ontmoet hierdie week. Mag jy verstaan wat God in jou lewe doen deur te begin dankie sê vir hom. Kom ons leef hierdie week met oop oë, met oop harte vir God om te werk. Amen.
splendor of a king, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, trembles at his voice. How great